Want ons is dromers en doeners. Kom vertel jou storie, deel jou beste dag. Ja, ons is dromers en doeners. Ons praat en ons lag en ons kuier saam. Goeiedag dames en here en welkom by nog 'n episode van Dromers en Doeners. Ons is hier by Connection Studios in Centurion. Weer eens baie dankie aan Jaco van Connection dat julle vir ons hierdie space gegee het waar ons hierdie awesome set kon gebou het. En dan ook dankie aan Connection Productions wat gehelp het met die beligting en die setup van hierdie set. Vandag se gaste is redelik bekend op sosiale media vir baie baie cool en snaakse video's wat hulle maak. Ek dink hulle is 'n great couple. Ek het hulle al so 'n paar keer raak geloop in die gym en ek was baie nuuskierig oor wie hulle is as mens. Toe dink ek ek gaan hulle nooi en dan gaan ons nou vandag hulle bietjie beter leer ken. So verwelkom asseblief vir Quentin en Bernice, maar julle ken hulle beter as Q-Man en Borrie. Net so, ek is bly jy sê 'n great couple. Ja. Sodat mense nou van social media land kan besef ons is 'n great couple. Ja. En die Ek weet nie hoekom sê hy dit nie, maar ons sal nou uitvind. Ons gaan 'n bietjie indelf en dan gaan ons uitvind. Ons gaan ons uitvind. Ja. Ek wil ook graag weet. Ek wou ook bygesê het wat ek nou vergeet het in die intro is dat hy is die ou met die mooiste naam in Pretoria, maar sy naam is verkeerd gespel. Dit is nogal 'n besprekingspunt daai. Ja. Want ek wil nou actually vir jou gevra het hoe jy is Tin. Tin. Ek T I neem aan is N. Tin, ja. Ja, ek glo nog altyd Ton is 'n bietjie meer superior oor Want dis die 'n tin. ton. Dis 'n ton, Ton, en 'n tin. Tin. 'n Tin is So dit kleiner is as bietjie 'n ton. swaarder, ek's bietjie groter. Ek hoor. So dit is soos vir amper dieselfde as Jansen van Rensburg Ja, en ek wil nou Janse daai van sê. Rensburg. Dis 'n moerse verskil. Ja, daar Baie is. groot verskil. En Quentin en Quinton, so jy kan hom nog nie claim nie. Nee, maar dis dit vir my Maar is nog weird steeds 'n mooi naam. want gee ek dit vir weet nie eintlik, ek hou van jou redenasie daar. Ek weet net nie, die uitspraak is vir my Quentin maak vir my meer sin by Tin. my. Ja, by ja. my. Quinton. Ja. En hy het al die Quen gesien. Maar dis wat ek nou ook aan dink Quentin. is Soos 'n ek voel Quentin, daai dis nie relevant nie. Jy is 'n Quentin, maar die spelling nee, ek het Hoe heeltemal het hulle op, so. Quentin Tarantino gespel? So Quentin. Dis Ja, hy is 'n Q U E. I. Ja. Hy is I dit, is ja. weird. Hy is ook Maar ek het ook al 'n vreemde. Quentin wat Ten is gesien. Ek het dit ook al gesien, maar weer eens ek voel ja, hy val agter jou in die lys. So dis eers ek, dan jy, dan ten en dan Queen. Dan Queen. Queen, Dan ja. Dan is dit Queen. Wel ek sal met baie gemaak 'n tweede plek vat hierso. Want ton is bietjie swaarder as tin en jy is bietjie groter gebou as ek ook. So ja, makes sense. Maar jy sien ons dan in die gym. Hoekom is jy nou nie groter as hy nie? Ek Hoor voel jy, baie groter gebou maar. Ah? Ja, party ouens bou net makliker as ander. Kom ek sê nou maar so. Okay, geen nou. Ons Ja, moet geen nou, ja. kom ons begin by dit. 40 is 'n wonderlike ouderdom, ek sê maar net. Ja, 40. Ons is soos slaan die levels waar jy onthou die testosteroon levels is maar bietjie laag. Ek So gaan ons nou af, ja. dan sit hulle nou 'n bietjie op TRT. Ja. Al daai goedjies. So 'n bietjie Maar vir die off-air. gym ook. So of eers sal ons oor daai goed praat. 'n Hele uur oor julle name en julle ouderdom. Ja, Okay. ek wil juist eintlik ek's bly jy noem dat ons so praat oor die name want ek wil net een ding gou uit die pad uit kry wat ek het al probeer uitfigure en I don't know. So Bernice is jou naam, maar hoekom Borrie? Waar kom Ek dit? is eintlik net, ek weet nie, gebore met daai naam. My oom, ek dink dit kom van my oom af want hy het al die kleinkinders het byname gehad. So dit was die Pietertjies, was die tweeling niggies en Pot is my ma. So almal het hierdie vreemde byname. Ek weet nie, ek neem aan dit is daar, ek kan nie vir jou sê hoekom nie. Iemand het een keer vir my gesê, blykbaar een van die gifappeltjies op Liewe Heksie is Borrie. So ek hoop nie dis volgens dit nie. Blykbaar is dit die enigste plek waar. Ja, baie mense is soos as hulle hoor Borrie of hulle as Ja. ek sê Borrie is nie nou hier nie dan soos ja, jy Maar kan jou wat vrou, jy wel? kan nie jou vrou dit noem nie. Wat 'n aaklige naam is Ja, hierdie. wat is dit Of nou? Dan Bolly, is dit soos- partykeer is dit Bolly Bolly. ook, dan is ek soos Maar ja, as dit okay, ons soos, doen dit dit nou is nie maar. 'n naam wat ons gegee het vir die show nie. Nee. Dis 'n ek bynaam. Dis 'n Noem jy bynaam. haar ook Borrie partykeer? Of Nee, is dis dit maar- weird. Nee, ek noem maar kom hier jou Jou stuk. Mooi ding. jou maslike ding. Ja. Nee, want Nee, hy noem my Nee. nie eintlik Borrie. Ja, hy Nee. sal my hy sal as hy van my praat met ander mense dan noem hy Borrie, maar Nee, sal maar net hy is weird sy ou lyfie. Lyfie. Ja. Cool. Ek bly het gesê dat in Liewe Eksie is een van die gifappeltjies Borrie, want ek en Jaco toe ons die set gebou het, het Annelies sy vrou het vir ons die name op die koeverte en goed geskryf vir iets wat ek vir julle wil gee net, né? En toe vra sy het hierdie persoon rooi hare? Toe sê ek nee. Sy sê waar kom jy nou Borrie vandaan? Sê ek wel ek weet nie regtig nie, maar in my kop is een van die karakters in Liewe Eksie het daai naam gehad. Borrie is 'n spice ook. En dis 'n spice, ja. En dis 'n spice. Ja. Dis 'n ja. Cumin is ook 'n spice. Cumin is ook 'n spice. Cumin, ja, maar ons so julle kan basically 'n spicy couple wees. Ja. Spice up your life, ja. So ietsie, jy weet. Dis baie cool. Try maar dit. In die stories is dit maar 'n bietjie van 'n spicy verhouding. Ja. So ek dink kom ons begin 'n bietjie by die begin. Julle is obviously bekend vir julle laaghoue reeks. Dis hoe ek dink meeste van mense julle ken. Maar voor ons daaraan raak, is julle albei Pretoriaaners? Het julle hier groot geword? Korrek. Is jy van die begin af? Pretoria? Ja, gebore. O, jy sê ek is in Pollux, ek is in Pollux, Pietersburg. Gebore van daar af Witrifuur toe. No way. Ek het in Witrifuur gebly. So, ek sê vir julle is familie. Ons gaan met julle gaan sien hier kom nog 'n mooi storie op hierdie einde van hierdie podcast. Ja. Ons gaan besef ons is amper familie. Ja. Witrifuur, was jy, wanneer was dit? Wat nee, dit was baie seker maar toe ek so 5 jaar oud was. O, okay. En maar van my graad 1 jaar af is ek Pretoria. Okay. Ja, so jy kan maar basies sê nog altyd in Pretoria. Ja, al die meeste van jou vormingsjare en goed is hier so groot geword. Okay, en hoe lank is julle al getroud? Kom, vra vir haar. Kom, laat ek vinnig. As jy my vra maar. 5 4 11 3 2 12 jaar. Is dit 11? 11. En dit is die ding, in die episode is die een wat ek is eintlik andersom, ja. Maar dis eintlik andersom. 12 jaar. 12 jaar. Daar sy, want 12 jaar, ja. Well done. En dit is wanneer? 5 4 Die wat? Die datum. Anniversary? 4 April. Nee. Wag, ek nou self vergeet. Ek weet ons is 2014. Okay, ons gaan aan. Okay. Wanneer is ons anniversary? 27 Maart. Nee. Gewoonlik is dit andersom dat die man vergeet. Ek weet. Ek moet nou self dink, dis 28 Maart. Ja, dis 27 Maart. 28. Hier gaan ons nou fight. Okay. Rol. Wel. Okay. Ons het 'n fight on air hier, so ek love it. Either way, ons is iewers in Maart en 28 iewers Maart, tussen 10 en 12 jaar. 10 en 12 jaar. En hoe het julle ontmoet, as ek mag vra? Jeggie, hoe het ons ontmoet? Ek is te bang om vir ek moenie haar eers vra nie, want sy gaan 10 dit ook nie weet. Nee, hy het my op Facebook. Kyk, onthou daai tyd was dit net Facebook gewees. So. Ons moet dit nou noem, sy gaan nou die podcast kyk en gaan sê ons moet haar naam noem. So ons het van mekaar geleer ken deur 'n gesamentlike vriendin. Ja. Yes. Walies. En Waldien. En sy het toe gesê nee, ek moet hierdie vriendin van haar gaan add op Facebook, maar dit was nou nog die begin daar van Facebook. Early days. Toe dit nog ja, toe jy net soos nog die lekker dae van Facebook goedjies. Waar jy friends gemaak het en al daai goedjies, maar ek het daai tyd geglo, jy kan nie mense gaan add op Facebook as jy nie met hulle vriende is in real life. Dis hoe dit eintlik was. Ja. Eintlik friends. Dit was hoe dit was. En ek het gesê nee, ek gaan haar nie add nie, maar langs toe die kort eendag so deur haar friendlist gescroll deur Waldien sin en toe sien ek hierdie pop met haar modelfotootjies. Soos, hey, beautiful. En van daar af toe begin chat. Ja. Ja. Maar jy was obviously al in Pretoria, jy het gesê ja, jy het ja, getrek. Ja, so jy het geswat. Ja. Ek dink jy was nog toe by ek was nog by TUT, maar bygesê dit was ook nou nie liefde met die eerste oogopslag nie. Nee, ons het ja, want obviously, kyk gou. Dit moet soos ons wil nog ons profile pics moet wys hoe jy gelyk op jou profile pic en hoe ek gelyk. Ja. Asseblief stuur dit, dan sit ek dit nou op die edit. Ja, ek voel ek het cool gelyk, maar sy sê ek lyk soos ek het my dog tags gehad. Ja, nee. Dog tags. Ja, yes, ek onthou daai dag. Hare was so. Yes, ja. En nee, maar hy was ja, ek moet sê hy was baie mooi. Soos al my vriendinne was soos hoorie dankbaar. Hierdie ou. So ja, kan jy maar daai net op replay sit elke liewe keer. Ek wil net sê dat sy gesê het jy was baie mooi. Was. Dankie. Dankie. Iemand wat luister hier. Ja, maar ons het maar dit was eintlik weer dat ons het meer e-mails eintlik mekaar stuur. Ja, daai tyd was e-mails soos die ding. Ek onthou kommunikeer jy maar met e-mails. So. Ja, en ons is lank vriende en toe het ons maar net ek het net eendag vir hom sê okay, Rarig, wat is hierdie nou? Ja. Kan jy nou iets vir my sê, is ons nou saam, is ons nie? Basies geforseer. Toe sommer op die highway in die kar ook, sal jy nou Ja, my okay, meisie wees. Dis keus soos, met my. Nee, okay. Keus met my. Ja. Dis het nou maar so ja sê. Ja, so gesamentlike besluit. As julle so baie tyd saam spandeer, why not? Dan moet jy nou maar seker. As die nee, gevoel seker maar mutual dit is. Ja. Sorry, maar daai is 'n lang antwoord Okay. vir jou vraag. Nee, dis cool, dis great. Ja, ons het nie 'n time limit regtig nie. Glad Ons nie. kan chat soveel soos ons Glad wil. Daar was iets wat ek wou gevra het, het ek nou vergeet het, want ons is nou so lekker geëntertain deur hierdie storie, maar ek sal Dis wat die terugkom na show dit toe. Kom ons chat gou oor laehoue. Quentin, vir jou wil ek vra, is sy regtig so kwaai soos wat jy uitmaak sy is in daai video's partykeer? Nee. Om die eerlike antwoord, nee. Dit is Nee. die snaakse ding. Is soos mense lewe hulle self so in die stories in dat hulle regtig dink ek, even as ons in die publiek is en ons mense wat ons nou herken. Hulle is baie meer approachable met my, want obviously sy is die kwaai een, Kwaai een, ja. maar glad nie. Glad nie. As op die sideline side joke is sy's eintlik Borrie Brandewyn, so sy's stout vir 'n kuier. Dis eintlik die rolle is heeltemal omgeruil. Ja, ek dink is bietjie meer omgeruil. Ek is Ja. nie so, dit is obviously nie so mal soos wat dit in die Nee. Ek is bietjie meer die kwaaier een. Ja. Die Hy een is wat die datums onthou. Die een wat die jy het nou broodjies gesien, pak dis vir die kinders. Ja, Ja. hy is eintlik maar die goeie ma. Ek is maar 'n Quintelina daar in die huis. Ja. Maar glad nie. Sy is glad nie kwaai nie, lekker mens, life of the party. Almal like vir Borrie. Ag, kyk nou net. So ek is soms replay bietjie daai jaloers, ook want nou almal is net soos hoe kan almal haar so baie like, maar nie my nie. Ek sien, ja. Want ek wou eintlik, as jy gesê het ja of nee, wat ook al jou antwoord was, wou ek eintlik vir jou gevra het. Of is 'n gedeelte van wat in daai video's gebeur eintlik maar 'n bietjie van die waarheid ook? Baie baie, daar is baie. Ja, maar weer eens teenoorgestelde. Teenoorgestelde rolle. Ja. So sy kom by die huis dronk aan. Ja, natuurlik. Hy sit met die kinders en hy het hulle gebad. En sy kuier dan by buurvrou, nie by buurman Nee, nie. maar die buurman is daar, so sy kuier daar. Nee. Ja, ek sien. Nee, maar dit is nie eintlik, nee, kyk, die stories in die storie is soos, ek dink nie daar het al sulke goed by ons regtig gebeur sulke nie. goeders So, gebeur. Dis bietjie verder gaan. van dit is maybe bietjie in ons lewe, maar ja, nee, ons is nou nie so mal nie. Julle spot baie goed met die grappies en die humor daar. Baie keer wat ek optel, is dat julle bring partykeer 'n visuele representation van 'n grappie wat bestaan. Dan vat 'n ou soos, "Daai's 'n cool joke. Kom ons Dan vertel maak dit in 'n ons visual story." Ja. Dit is die Great. ding. Dit Dis jy's amper, ek dink, die eerste mens wat dit Jy is letterlik die agtergekom het eerste daar. ou wat dit sê en ons is skaam om dit te sê nie. Ons sê ons sê dit altyd is wat as mense vir ons vra met die idees. Nommer 1, mense like dit verskriklik baie, want dit is verskriklik relatable, ons episode. So ek dink dis hoekom dit so goed doen. Maar nommer 2, die ding is, mense vra vir ons waar kom ons altyd in die idees, en ek skryf self. Daar is altyd 'n ou grappietjie wat ons vat wat ons omskep in die visuele element, soos wat jy nou sê. En ander kere is dit mense wat sit en praat met mekaar, byvoorbeeld by 'n troue, en ek Neem met my bakore kan ons nou maar hoor. So dan tel jy nou maar op en dan sit soos, is actually 'n baie goeie ding wat hy nou daar sê, wat ek voel niemand lag daar nie, maar ons kan hierdie punchline wat hy nou daar gesê het kan kan ons ons inwerk, ja. omskep in 'n episode. Maar So, jy's regtig een van die eerste mense wat, want dis wat ons van die begin af gesê het, is ons gaan grappies vat en dit visualize en 'n storie van dit maak. So En jy ek dink kry dis maar hoe daai mense ou wat dit vir jou geniet. sê, "O, maar hoe ou grap," en dit soos, ek verstaan dit. Dis presies Dis die 'n ou idee. grappie, maar Dis waar is okay. die video vir my? Wys my die video. Ek Ja. vertel hom nou maar net Maak vir dit jou 'n video. storie van hom. En baie keer, en ek bedoel glad nie dat hierdie nou die video voorspelbaar maak nie, maar baie keer as die video's begin en ek soos, ek ken hierdie grappie, dan weet ek al hoe hy gaan eindig, maar ek kyk, want ek wil sien hoe julle dit gedoen het. En yes, Hoe die prentjie lyk. So met die skryf van die goeters ook is dis belangrik dat ons om nie net ons wil nie altyd die grappie net uitspeel nie. Ons bou so 'n bietjie vleis om dit, so skep eers 'n Soos 'n scenariootjie wat storieetjie. hier in die huis aangaan, stry gou eers oor dit en dan van daar af werk ons hom na rigting. Laat dit nog steeds soos 'n mini, dit is 'n mini episode. Soos amper soos 'n Ork nie Snork nie, maar 'n 2 minute weergawe van dit. So daar moet so 'n bietjie van 'n ietsiekie wees, 'n storielyn. En daai intro tune van julle, daai jingle, laat my so baie aan Ork nie Snork nie dink. Dit Ek was love dit was dit. ek dink ook die halfe idee, soos 'n En dit is waar dit begin het actually, is ons het ons episodes gemaak en ek wou altyd 'n reeks maak wat daar moet 'n introotjie wees. Ek like 'n intro. Dis as 'n social media, daar moet nie mos nie logos of wees nie, daar moet 'n outro wees, daar moet nie dit wees nie, anders te Jy moet net skop die algoritme. Maar ek dink dit is wat die reeks ook goed gedoen het, is Dis die Pretoria stad wat jy sien met die liedjie en dan die kar wat buite die huis staan wat daai ork nie snork nie vibes gee. Dis definitief die establishment shot wat jy dadelik in daai huishouding inbring. En change of scene is al weer na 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 song wat speel. Perfect. So alles is gebaseer op back in the day. Ja, dis also, ek meen, Ork nie Snork nie is arguably een van die beste Afrikaanse reekse wat daar ooit was. Ek meen, ek nou nog, ek sien dit wys nou weer op kykNET iewers. Maar ek sien baie op TikTok sien ek Ork nie Snork nie. Ja, goed, is daar. dan ek Nee, lag ons my het dit ook nou die dag soos amper weer die hele reeks gekyk. Dis is as jy so moet lekker. dink dat dit nog steeds so goed doen onder die Suid-Afrikaners, hoe goed daai reeks actually was. Was, ja. was daai tyd Ja, dit en was 'n hoe great. wil hulle daai ding geskryf het en seker min wetend hoe groot groot hy dit gaan wees. En jy kry nie meer in vandag se tyd regtig daai tipe. Ek kan nie nou sien wat se episodes die kantoor doen nou baie goed Ja, en dit is tel baie het, goed, ja. Is goed gedoen, so dit kan miskien verder in die toekoms weer ook so gewys word, maar Ork nie briljant. En weet jy wat is vir my great van om nou Ork nie Snork nie en Vetkoekpaleis so goed nou te kyk as groot mens, is daar's jokes in wat ek nie verstaan het toe ek Daai 'n tyd jonger persoon was nie. So En hulle is nogals partykeer onder die bel, dan is dan dit dink ek, hoe het hulle nou hoe maak het dit hulle sin. 15, 20 jaar terug met dit weggekom? Jy gaan nie nou so joke maak nie. Die wêreld is net Maar nou te wonder ek sensitief. as Ork nie nou in vandag se tyd geskryf moes word, sou dit nog steeds 'n hit gewees het of sou ons nou gesê het in vandag se tyd, nee, is platvloers of dis common Ek weet nie. Afrikaans. Wel, ek weet nie of jy Benny Fourie se video gesien het oor huisgenoot se artikel oor die kantoor nie. Waar huisgenoot, hy sit, dan kyk hy so op sy foon, dan lees hy nou die artikel, want huisgenoot sê die kantoor is toilethumor. O, okay. Maar dan zoom die video uit, dan sê hy, Mila, Mila, kom kyk hier. Huisgenoot sê die kantoor is toilethumor. En dan soos dit uitzoom, sit hy op die toilet. Maar dit is die ding, ek voel daar is 'n mark daarvoor. Daar is baie mense wat vir ons sê ook ons episodes of ons as mense is common. Maar dit pla my nie. Ons almal het so 'n bietjie van 'n stukkie common in ons. Wou nou net vir jou sê, almal wat Afrikaans is, is klein bietjie common. Dis deel van ons kultuur. Ons is Afrikaners en ons almal het 'n bietjie van 'n common streek in ons. Vir my gaan dit oor solank dit relatable is met versekerde mense, as jy dit kan kyk en jy voel jy sien jouself in daai situasie. Dis hoekom ons try ons episode so real as moontlik. Ons try nie, ons is nou nie professionele akteurs nie, maar ons try baie hard om baie professioneel voor te kom as nie slapstick stupid akteurs wat nie 'n grappie Dis so kan 'n bietjie oordra nie. So semi-formeel, ons try baie hard om dit baie professioneel te laat lyk. Maar ten spyte al lyk dit hoe professioneel, die feit dat dit nog steeds 'n klein bietjie amateur is in terme van dis nog steeds by julle huis. Julle is nie actual akteurs nie. Ja, dis nou nie 'n Dit studio maak dit en dis eintlik nie 'n beter. Ja, dis Dit 'n maak bietjie het, real. dit maak dit meer authentic, jy is Dit 100%. is. En daar is mense wat dink ons het 'n studio. Ag, ons kom aan, dit 'n is Regte 'n huis. setup en al daai goeders, maar back at the ranch is sy kry haar skrip, ons het 'n skrip wat en Wat 'n sy bladsy is. Ek wil net sê dis een bladsy. ja, Ja. sy kom, sy doen haar goedjies. En dan Ons shoot vergeet ook ek nooit my saam. woorde. Nee, jy kan nie, dit is net julle Ons shoot twee. nooit, is net ons saam. So dit is 'n ander ding wat mense ook nie weet nie. Dis baie moeilik want ons moet dit lyk asof ons op dieselfde praat met facial expressions is en goeders. So ek shoot haar goeders, help haar met haar lyne. Ek shoot myself. Dan loop ek. Ja, sy help nie met my I'm out. facial expressions en goeders nie. En ja, dan try ek dit maar bymekaar sit, dan hoop jy maar hierdie mense tel nie op dat die emosies nie Die vloei is reg. Die vloei is reg. Maar ek moet sê as jy nou ooit nog 'n Quentin nodig het om wat video's kan shoot, ek dink ek kan iemand vir jou organise. Asseblief, maar as jy nommer het, weet. asseblief Dan laat weet. Ja. dan kan julle dalk saam Daai shoot. Quentin, daai TEN Quentin. Is hy beskikbaar? Is dit Nee, ek werk nie met ouens onder my nie. Okay. Ek mik boontoe. Ja. Ek is self op. Hoorie, wat was die eerste laaghoue video wat julle agtergekom het? O. Wow, mense begin dit actually like. Kyk, ons het dit actually nooit geweet nie. Ons heel eerste episode was per toeval. So ek maak nog altyd video's en toe eendag toe vra ek vir haar, wat wil jy nou? Ja, ek was sê dis horrible. Soos nou kyk horrible. en nou is terrible. Maar okay. Ons het gedink is goed, maar dis lekker om te sien hoe jy groei, maar ons eerste ding wat ons geshoot het, was 'n joke wat ek gesien het op TikTok wat ons net vertaal het in Afrikaans wat ek vir haar gevra het, join my gou-gou in hierdie ding. En hy het toe goed gedoen. En toe doen ons nog enetjie, nog 'n grappietjie. Wat ons Eintlik was vertaal. die eerste ene half die hy was Ons het gesien die reaksie is dit okay, die mense like dit for some reason. Ja, maar ons praat nou van hy het 50 000 views op Facebook gekry. Wat baie is. Maar ja, toe het ons net besluit, toe begin ons ons eie goedjies doen en toe begin dit momentum kry en ons het, om terug te kom by die vraag, ons het nooit geweet dit doen so goed nie, want toe gebeur COVID en toe die eerste keer wat mens in 'n kuierplek kon kom, toe die video's on COVID geskiet van 50 000 na 500 000 views op Facebook. En Ja, toe, dankie, maar COVID. weer eens, weet nie die mense goed, iemand sê hier en daar vir my, "Oor, ons het jou video gekry." So ek sê, "Maar jy kan nie van Facebook af download nie. Hoe is dit moontlik?" En toe ons in die kuierplek kom, toe kom ons agter oor die is so 'n bietjie van 'n malhuis. Toe sit handtekeninge. Ek sê, "Waarmee Mense is jy nou herken besig?" ons. Foto's en Nou ja. Ja, so daar het Dit ons is toe nou net regtig wow, begin ja. agterkom as hier het dit baie groter gegaan as wat ons actually gedink het. Gedink het, ja. Wel, mense, ek meen, die ding het versprei soos wildfire. Ek kan nie, ek dink ek het dit ook iewers op. In feite, ek kon onthou waar het ek die eerste keer van jou gehoor, maar ons gaan nou oor daai deel praat. Dit was 'n goeie storie. Ek hoop ek wil ook weet. Dan ek wil gehoor, die een wat jy onlangs gepost het oor die bril. Ons het nou ook daar gepraat. Daai is vir my vrek snaaks. Waar jy haar bril opsit en dan sit vuil en weer is dit skoon. Maar weer eens is weer een van daai gevalle wat dis Eintlik Dit is eintlik ongerou. eintlik ongerou. Ah, Ek is een wat die huis nog ons vuil kan laat los. Okay. Maar hy is nog ons bietjie OCD. Rarig. Hy is bietjie. Ek maar Ons sorry. kan 'n woordspeling daar doen met Nee, maar dis ek Ja, hy is. Dit is die OCD. Die OCD. Dis die OCD. Goeie een. Hoor jy nou, julle is ook ouers? Ja. Julle het twee kids. Yes. Ja, ek sê maar altyd ek het drie. Hy is een van hulle. Hy is nou 'n bietjie ouer as die ander twee, maar twee vir hom en drie vir my. Vier dogtertjies in die huis. Vier dogtertjies. Sy het vergeet om dit actually te sê. Okay. So dis sy, Jy? ek en ons twee dogtertjies. Dogtertjies. O, okay. Nee, daar is jy self hoor, ek wil net sê. Ek is nie seker hoe oud julle kids is nie, maar ons sien hulle obviously nou nie in die video's nie. Maar is hulle al oud genoeg om te verstaan wat dit is en wat dink hulle daarvan? Is dit vir hulle snaaks of nog nie regtig nie? Ek dink ja, hulle kyk dit nou obviously nie Nog regtig nie. Ek dink hulle het al gelag vir ons goed. Ek dink nie hulle verstaan wat daar aangaan nie, maar hulle kry so nou en dan 'n gier en dan lê hulle nou daar voor die TV. Hulle sal as Dan al kyk hulle maatjies is, dan sal hulle nou Dan dit kyk hulle dit nou en op YouTube en goedjies. Maar hulle verstaan van die episodes. Baie skaam in regte lewe, maar die trend is klaar daar dat die oudste enetjie is op klaar op pad. Video's is haar ding. Is dit? Sy maak haar videoetjies, haar make-up tutorials wat sy Cute. doen. Ja. Al Hoe daai oud is goedjies. hulle nou? Ja, kom. Laat ek kyk. 5, Ek moet sê hulle 4, het nou, 3, hulle het nou net verjaar. Soos, 6 en 9. 6 en 9. 6 7 6 6 9. 7. Asseblief vertel vir my waar dit gaan. Ek weet nog steeds nie waar Ek het dit gehoor gaan. as 'n ou wat 6 voet 7 wil wees, toe sê hy moet die hele tyd vir homself sê 6 7 6 7, nou ek weet nie. O, Ek gaan nou maar met daai storie, want ek het al Ek gehoor hoor dis net hulle lelike gaan so, woorde. hulle maak ook so 6 7 6. Ja. ek het nie 'n 6, 9. clue wat dit was. Ek sien net mense doen dit. Het jy dit al gehoor? Ja, ek het dit al gehoor en I don't know, dit is weird. Ja, is Ons is waar. seker te oud vir dit. Ons vra nie, ons los So, dit maar shoot julle daai videoetjies, is hulle maar daar in die huis rond of doen hulle wanneer hulle skool is? Want Hulle is so nou en dan, ons try maar Ja, in om het so- lockdown was dit nogals moeilik, want toe was enetjie nou al babatjie. Ja, dan En verstaan hulle nie so lekker nie, maar hulle ken dit nou al van wees gou-gou stil, dan sal hulle daar sit, maar andersins gaan hulle gou na ouma toe, dan doen ons ons goed. Okay. Maar meeste van die tyd is hulle ons eintlik mind nie ook nie. daar nie. Baie mense vra vir ons, sal ons wil hê hulle moet in die episode, ja, ons is glad nie geplan met dit nie. Ek dink nog net nie hulle wil nie. En ek Maar as hulle keen is op dit, sal ek dit doen. Ek is nie daai ou wat gaan sê my kind moenie weet hoe lyk my kind of my kind of Op socials of so aan, ja. Nee, ek weet baie ouers is so, dis okay. Baie mense beskerm maar hulle kinders se identiteite. Ek wou nou net vir jou gesê toe jy het na jouself verwys as Quintelina, toe wou ek nog vir jou sê, maar ek en my vrou, ons het tog nie kids nie. Maar jy het nie een van jou dogters het nie 'n naam wat iets met Quentin of Nee, maar die mooiste naam wat ek al gehoor het, was Quenet. Quenet Quenet. en Ons het sê as dit ja, dis nou net as ons 'n seentjie het, dan is dit Bertin. En wat is die ander een? En as dit 'n En dogter- Quenies. Quenies. Quenies het ek al Ja, Quenies is het gehoor. nog- Dis ja. mooi. Ek voel ook is 'n mooi Quenies naam. is mooi, ja. Daar is girls wat ook Koen is. Ek het al gesien. Dis vir my Ja, dis bietjie meer Engels. Ja. Ja, maar ons Dis soos gaan 'n nou nie Bob, jy kry 'n Bobby ook, 'n girl wat 'n Bobby is, maar ek voel Koen is ook 'n mooi naam. Wat noem jou pelle jou nickname? So Dis actually waar dit Quentin. Ja, is eintlik Koenie. Ja, Queenie. Ja, ek sou Queenie. Queenie, ja. So nou dan Queenie, want as hy my of nou Queenie Queenie. naam. Regte queen. Ja. Ja. Ek is maar Kona of Queenie. Queenie, ja. Koen, Kona, Quentin. En dit is actually maar waar die Q-man ding ook vandaan kom is. Ek het nie myself daai naam genoem nie, so dit is maar 'n skoolnaam, Nickname Q-man, en wat begin het. Vriende toe die dag wat- die page begin het, het ek vir haar gesê, ja, ek weet nie wat om my page te maak nie. En toe sê sy, noem dit nou maar vir eers net Q-man en nou is dit 'n naam. Hoor jy dan, kom ons chat gou oor iets anders. Waar ek hier die eerste keer gesien het, en jy kan nou maar vir my sê of ek dit reg of verkeerd onthou. Maar ek onthou 'n video van jou wat iewers in 'n speedo hardloop met oorfone aan. Dit was jy. Iets in 'n gym of in 'n mall of iets. Ja, dit was Wat was that dit was my about? daar so op Jacaranda. Jacaranda. Saam met Rian van Heerden. En ek was daai tyd het hulle dit genoem die Scenic Drive Driver, die SDD. En die Scenic Drive Driver is soos, hy is maar soos, is al elke Dinsdag is daar soos 'n skiet wat uit moet gaan of daar's 'n taak wat gedoen moet word, so Rian sal my iewers heen stuur. Maar daai was toe ons was drie ouens. Daai skets wat ons daar gedoen of daai stand wat ons daar gedoen het, was toe ons nog uitgedoen het. Ons was drie deelnemers en elkeen moes 'n stand uitdink vir die ander ou, die ander deelnemer. So en jy obviously nou dink jy die ergste uit en ek sê toe die ou wat ek nominate moet met 'n Borat pakkie in die gym gaan moeilikheid maak. En toe speel Rian reverse Uno daai dag. O ja, toe moes En jy hy julle net toe eie ons die goed doen. take uitdeel vir die ander ou, toe sê hy, die taak wat jy uitgedink het, gaan jy self Dis joune. Is joune. En dit gebeur toe dat ek met daai pakkie. So die aanvanklike ding is wat hy toe nou gesê het, ek moet net moet pleister. O, jene. Ja, om die bietjie hele crotch gedeelte te gaan en dan gaan moeilikheid maak in die gym, wat toe ek het toe nou nie net pleister gebruik nie, toe nou maar ontie aangehad. Want jy kan nou maar dink die Maar jy het sagte vel pleister is om die ontie aan. Dan laat dit lyk of hy eintlik kaal is. Ja, en toe het ek nou daar in Planet Fitness Lynnwood gaan moeilikheid maak met die ouens. Oor so embarrassing. Ek het gedink daai dag gaan ek as dit enige ander area was, dan Jy gaan dit nie in Montana kan doen nie. Ah, Nee, dan ja, ek sou wil net sê, ja. Nee, die ouens was eintlik baie rustig daai dag. Ek dink dit sou nog maller gewees het as ons As jy Vrystaat toe gegaan het of Oeh. iewers Benoni anders. of Boksburg. Ja. So So dit is wat dit was. Ek wil gou back up op iets anders. Jy het gesê jy het geswat by TUT. Wat het jy geswat? Bemarking. Bemarking. Ja, so marketing is die ding. Digital marketing was nog nooit Ek wil nou net was sê, daai tyd nie 'n ding Hy nie. het So geleer om pamfletjies te maak en dit uit te deel by die ja, so dit by is die iets wat ek oor spyt is dat digital marketing daai tyd nog nie regtig iets was nie, want ek dink dit sou baie meer ek by baat gevind het met dit, maar Veral anyway, wat so ek het nou veral wat nou gebeur in vandag se tyd sou dit vir jou baie Maar Maar die ek goed verander ook so. Ek voel jy kan marketing swat, maar kyk nou, ek meen 'n paar jaar terug het jy nie social media gebruik vir bemarking. Jy het cold calling of wat ook al gedoen. So dit is net weird dat jy eintlik bemarking swat. Moenie my vra vandag wat het Wat het jy geleer? Wat Ja, het ek jy wat moet het ek dink geleer? wat jy geleer. Onthou, ek het crib notes, hulle het my gevang by eksamen. Wil jy hierdie nou sê? Ja. Okay, gaan maar voor. Vertel, Ek kry skaam vir jou part. Jessie. Ja, moet ek dit sê? Vertel asseblief. Okay, ek sal Ja, vertel. jy het begin, ek moet So, weet. een van my grootste goed is ek was actually geskort uit die tegnikum omdat hulle my gevang het met crib notes in die groot eksamen. Maar ek moet seker nie baie die woord sê nie, maar groot stories. En hulle het toe my geskort vir 5 jaar, opgeskort na 12 maande of so Ja, iets. ek weet nie. Maar ja, toe die jaar uitgesien, daar was omtrent 'n maand van die jaar oor. Oor. En toe het ek my pa gesê ek gaan die volgende jaar net weer registreer en kyk what happens en toe Gaan hy aan. dis nooit aangeteken nie. O, toe Toe gaan ek gaan gaan ek net weer aan. Maar ja, hulle het my gevang. Ja, maar jou pa En het ook gaan fights. My pa het gaan fight. vir Eers my jou. pa het bietjie gefight daar met So- hulle. Fight vir my. Om Vir my jou net en weer seker met jou agter die maar, Maar ja. kyk, ek sou sê dit is sekerlik een van die embarrassingste goeders wat in my lewe al met my gebeur het, is as jy in so 'n eksamenlokaal sit en daai vrou kom staan Oef, ewe skielik hier by jou en jy kyk so op en sy staan hier en hulle vat jou pak jou goed net daar op. En jy Ja. moet gelei opstaan jou. voor al daai Begelei jou uit en Studente. al daai studente sit so en kyk so en weet hulle. Yes. Waar was die crib notes? Het jy dit weggesteek? Waar het ek dit gesit op my liniaal? Het jy opgeskryf op jou liniaal? Ek kan nie regtig onthou nie, maar baie klein geskryf. Ek weet nie hoekom nie, maar ek weet my pa het nog een van sy verskonings wat hy of sy fight goeders wat hy try verduidelik het aan hulle is dat ons kry net te veel leerwerk en jy moet verstaan. O ja. Die kind kan nie by alles uitkom nie en Ai, shame. Yes. Maar nee, kyk, as jy eers een keer wegkom met so iets, dan raak jy lui, verstaan? Want jy kom nou agter nou wil jy nie meer leer. Jou kop sê vir jou, "Wel, ek het nou weggekom met dit. Kom ek doen nou Ja, maar weer." Jessie, wil jy weer daardeur gaan? Ek sal sal nee net vir nee nee, myself nee, maar sê- ek praat, dit is wat daar gebeur het. Ja. As jy het weggekom met dit en toe kom jy agter, maar hoekom moet ek hierdie goed leer as ek dit net so kan doen? Kan ja. En ja. Ek dink in vandag se tyd is dit nou weer heeltemal 'n ander challenge want ek weet julle kinders is nou nog redelik jonk, maar my beste pel het geëmigreer Australië toe so amper 4 jaar terug en sy oudste seun is nou hoërskool. En hulle sê nou reg vir my, hulle het by die skool het hulle soos 'n AI detectors O, laat hulle nie take en deur goeders AI deur AI ja. laat doen nie. Ek dink daai is 'n hele nuwe challenge. Daar is 'n wat nuwe, dit was presies wat ek nou sê. Ek weet ook Daar is 'n nie. nuwe challenge wat nou gaan gebeur. Ek weet nie, op hierdie oomblik geniet ek die AI so. Ja. Ja, maar ek bedoel vir kinders, Kinders, ek bedoel, Vir kind, ja. hoe gaan jy nie cheat nie? Hoe gaan hulle weet jy het daai taak self gedoen? En hulle ja, dis ek dink is 'n balans. Soos jy, hulle moet obviously leer om dinge self te doen, maar ek voel ook jy moet die tools kan Jy gebruik moet om gebruik die tools, maar soos ek amper half gesê het, dit voel of ek sekere goeders is net vir my te maklik om nou Jy te moet nie- skryf en nou raak jy lui, want ek weet ek gaan dit nou Ja, ons te raak maklik. eintlik dommer. Ek gaan dit nou in chat insit en hy gaan net vir my presies sê hoe ek nou hierdie mooi e-mail moet skryf sonder dat ek hoef te dink. So daar Ja, maar- scary. Ja. Raak ek Imagine dom. oor 10 jaar gebruik almal ChatGPT en dan exist dit skielik nie meer en dan het ons almal vergeet hoe om self goed te doen. Ja. Dit is so. Ek voel ek weet nie eens meer partykeer hoe om te spel nie. Want Chad, how do I spell Chad? Om met SMS taal back in the day het jy dom gemaak. Ja, Ja, dit is SMS afkortingkies. taal ook, ja. Maar dit was Mixit se skuld want ons het, of was dit Mixit wat jy kon net soos 100 karakters in 'n boodskap. Yes, Dan ek wil jy onthou nou nie eens daai deel nie, maar mix dit, ja. Dan wil jy nou soos 'n hele storie stuur, maar jy kan net 100 karakters gebruik. Dan sit al hierdie afkortingkies. Crazy. Jorby. Hoor die Bernice, en wat het jy na skool? Het jy ook ietsie geswat of wat was jou journey na skool? Ja, ek het nie direk na skool nie. Ek het glad nie geweet wat ek wil doen of swat nie. Ek het maar gaan werk en toe by my pa opgeëindig en daar gewerk en toe besluit ek, okay, laat ek maar net iets gaan swat. Ek wil iets, ek wil nie net graad 2 agter my naam nie. Ek soek 'n hoër graad en toe Ja, yes. net fight vir graad 3, maar sy wou nie. Ja. Nee, toe gaan swat ek. Ek het 'n graad in besigheidsbestuur. So ek het dit maar deeltyds gedoen. Lank gevat, so dit was moeilik deur die NISA. Dit was maar eintlik vir my beter want ek het half baie dissipline geleer. Ek is nie baie gedissiplineerd nie, so dit het my baie dissipline geleer en ja, jy moet jou tyd wegsit en werk en swat. Die regte lewe. Crazy, ons is groot mense, ons Dis moet 'n nou groot mens, iets ja. doen. Ja, maar ja, ek het geswat, ja. Ja. Baie geleer, dissipline. Ek het meer as jy geleer. En ek het nie gekrip nie. Jy het Ek nie wil net gekrip sê, nie. Nee, maar ek ek het voel jy goed gedoen en deurgekom. Ja. Ja, met 'n baba. Met 'n baba, ja. Well done. En 'n man, ja. Hoorie, dan het ek nou 'n vraag vir jou, Quentin, why MCA? Ja. Ek weet nog steeds nie. Ek geniet dit. Ja nee, Young man. Ek geniet dit. Die ding is nou so snaaks wat vir my baie weird is, hoe groot die hele MC ding by troues nou begin. Ja. So ek MC baie troues. Amper meer as wat ek troues Afneem. Yes. Dit is 'n ding wat nou dit is 'n nuwe ding wat nou oop gaan. Ek sien nou, iewers skielik, ek sê gister vir haar, daar's ook verskriklik baie nuwe MC's MC's op die mark, ja. op die mark wat hulle self nou adverteer. Maar ja, dit begin 'n ding raak. Ek geniet dit baie. Is baie meer, dit is nie so stresvol nie. As jy klaar is, is jy klaar. Jy het nie daai editing nie. Maar ek geniet dit om met die mense te interact en saam met hulle te kuier en dis soos 'n anderste, dis soos 'n artist wat 'n ander persoonlikheid op stage kry en daar met die mense te doen het en goeie. So dis lekker. Ek geniet dit. Ek weet nog steeds nie waar Hoekom MC ek nie? nie, maar dit is lekker, ek geniet dit. Ek voel ek is goed daarin. So Well, exactly. Ek meen jy sal nie besig wees met dit as jy nie goed gedoen het nie. Ons wou vir ons troue so 3 jaar terug 'n MC gekry het, maar ons het bietjie hoog gemik. Ons wou vir Skalk Besuidenhout geboek het, maar hy Kyk, ja. Het 'n pretty penny gecharge. Ja, So ja. Jy was al by troue waar hy Ek was nie daar nie, hy was jou was sussie. nie die MC nie. O Nee, ja. jou sussie hulle was daar, maar ek gee dit, ek voel iemand soos hy is baie goed. Ek het hom self nie gesien nie. Dit is wel 'n bietjie anders as om op 'n stage te staan en om 'n trou random trou te MC, maar ek voel hy is 'n ou wat van nature kan praat en van nature snaaks kan wees. So ek kan verstaan hoekom hy Pretty pretty penny penny. vra. Ek wens ek kan met daai bedrag uitkom, maar one day, one day. Ons het nie 'n clue gehad wat hy charge nie. So toe ons nou navorsing doen oor dit, het ons nee. So maar toe kry ons maar vir Sorry. Jakkie, Jakkie Lou. Waar was Jakkie daar? Ja, hy was Oh, Jakkie. hy was genooi as 'n gas in elk geval en toe Ja, gewel. en toe het hy een keer by 'n braai, toe sê hy het 'n troue ge-MC. Toe kyk ek en my vrou so tussen soos, daar is ons MC vir die troue, want ons het toe nou nie geweet wat gaan ons doen nie, want niemand van my ander close pelle wat nou nie in die vermaaklikheidsindustrie is, sou gemaklik gewees het om jy weet MC te wees. Hy was altyd maar 'n bietjie nervous en goed so. So Jakkals het toe nou maar lekker, yes, ou, ons het vir hom gelaat. Maar hy is ja, Hy is, kyk, dis daai ou wat jy nooi na 'n kuier toe en jy hoef nie te worry nie, daar sal nie stilte om hy te of awkward is, want hy praat. Hy praat lekker en hy kan baie praat. So hy sal die gesprek aan die gang hou, so nee, I like hom baie, ons baie saam al gekuier. So nee. En dan die troues. Kom ons chat gou oor die troues wat julle afneem. So Koon Media is jou maatskappy. Dis jou hoofding, jou main thing Ja, dit wat is jy eintlik doen. dis my regte werk. Jou regte egte Alhoewel die werk. pelle dit nog steeds nie sien as 'n regte werk. Al het jy al van jou pelle se troues ook afgeneem? Ek Hy het al doen een nie of dit- twee. Het jy een vir jou vrou? Maar hy like dit nie baie om Nee, Vriende is dit nie. Ek wil omdat jy so baie troues doen, wil ek by 'n troue wees waar ek bietjie kan kuier. bietjie gas wees, nie? So nou straf ek hulle, want nou is ek soos, okay, wel as jy wil hê ek moet daar wees, dan gaan jy nou maar Dan moet jy volprys dan moet jy nou maar betaal. So maar ja, dis eintlik my regte Jou werk. regte werk. En ek meen, die een ding wat ek het nou nog nie troues, ek het al so 4 of 5 troues afgeneem, maar dit is een of twee was vir musiekvideo doeleindes. En ander was maar soos 'n guns vir 'n pel of ietsie. Want ek het al die gear, maar ek dink troues shoot is baie stresvol. Dit is. Want daai bruid loop net een keer down the aisle. As iets fout gaan, kan jy nie sê cut, gaan gou terug. Ja, doen gou weer. Nee, touch wood dat nog nooit iets ergs gebeur het nie. So ek wou nou juist vir jou gevra het, soos mens sien altyd baie mooi plekke en ek dink die voordeel, die great gedeelte van troues afneem is jy sien altyd die happy stories. Die geluk van mense wat nou finally trou en goeters, maar jy het nou net gesê jy het nou nog geen bad experience by 'n troue gehad nie. Nog nie 'n bad experience nie. Net wat ek wil terugkom met die jy wat nou gesê het troues is stresvol. Toe ek mis die dae van my begin daar toe ek troues begin afneem. Toe jy nog nie regtig geweet het. Ek onthou my eerste trou wat ek afneem. Ek het gestres, maar jy het geweet wat jy doen nie. Nou dat jy weet wat jy doen en waarop Nou jy raak moet het fokus. erger. Nou ek stres nou meer. Al het ek nou die experience, is net vir my baie erger, want ek worry oor die foto's, ag, die couple shoot. Jy moet net jou kans kry, dit en dit en dit. Maar terug te kom by die vraag, nog nooit regtig iets verskrikliks nie in terme met wat op die trou gebeur het. Ja, soos ek meen, Iets wat skeefloop. ja, iets wat skeefloop. Een troue Behalwe die feit dat hy partytjie vergeet om regtig rekord te druk. Dit gebeur baie. Ja, Want hy soos mag dit nie gebeur. Ja, maar nou dit nie het by die aisle nie. Ek moet sê Nee. dit het nou nog weird genoeg nog niks, nooit nog nie, niks maar met my nie. Touch wood, ek het nog nooit 'n kaart verloor nie. Ek het nog nooit 'n kamera laat val nie. Onthou, ek het vir baie lank met een kamera geshoot op 'n Geshoot trou. ook, ja. Dit is 'n baie groot risiko. Ek kan nie dit doen nie, maar anyway, ek het nou twee kameras. Boek my. Dubbel die prys. Ek meen as die prys is op. Dubbel die prys. En maar wat al gebeur het op die troue self is bruid wat uitpaas in die kerk. Ja, maar Dit gebeur eendag met die reception deel, die kan petrol wat hulle by die bouma gesit het. So terwyl ons almal in die saal is, toe is dit een moerse ontploffing daar buite. Buite, dit was soos die hele dek wat amper en Maar die nog een niks. troue wat aan die brand ja, soos die dekor, hulle het hierdie O, gonna. Ja, dit was 'n trou wat ek ge-MC het. O ja. En toe slaan die pampoms, die pompoms, of die pampam slaan dit aan die brand, maar en dit was by Lunakaai of Lunetjie. So dit Jo, was daai is onder daai nice. tent. Ja, Ja, so so daai so amper daai tent. Ja, dit was Amper die tent afgebrand. Yes, maar daar is 'n mooi venue. Ja, baie was mooi. So maar ja, nog niks te drasties. Nog niks met my nie. Ja, gelukkig Ek kon nog nie. al my footage altyd gegee het vir die bruide, so maak dit nooit. Ek weet nie wat doen jy in so 'n situasie. Ou, Kyk, obviously daar's kontrakte mos nou maar in plek. So ek Ons gaan hom moet neem aan jy review. het ook maar 'n kontrak of Ja, iets. ons moet net hom review. Wat obviously sê jy gaan obviously die footage beskerm tot die beste van jou vermoë. Maar ek weet van 'n geval waar 'n ou 'n wedding photographer van die troue af huis toe gestuur het en hy was beroof. Verstaan jy? Ja, ek dink daai goed is in die kontrak, ja. Daai Jy kan jy niks nou nie. omtrent doen nie. En 'n vriendin van my wat 'n make-up artist is, het vir my eendag gesê by 'n troue waar sy was, het die bruid geweier om uit die kamer uit te kom. Sy het so suidkoue voete gekry. Regtig? O, ek kan nog Klaar altyd so gemake-up. troue sien. Klaar gemake-up alles, Wat almal soos sy wag. wil nie. Niemand weet waar sy is nie. Sy het geweier om uit die kamer uit te kom en sy het my 'n ander een ook vertel wat die bruid het verdwyn. Koue voete gekry en weggeraak. Runaway bride. Runaway Ons bride. het nog nie dit gehad nie. Sien, Ons jy het nog vat nie my maar dit boring gehad nie. troues toe. Ek soek lekker troues. Ons soek lekker trouens. Ek het so 'n rukkie terug amper 'n Interessant. lekker een gehad waar die twee families aan hierdie kant, hierdie familie is aan hierdie kant en daar was 'n oor en weer bekleierery. So ek het reg gestaan met die kamera om dit af te neem want daar was amper hulle is mekaar, want as die een familielid speech, dan praat hierdie tafel aspris en dan raak hierdie tafel kwaad en hulle skree vir mekaar en hulle skree terug. Family So, fight. Maar nog nooit iets so iets gesien nie. So ek sou reg Crazy. gestaan het. Enigiets vir views, nee. Ja, exactly. Op die TikToks. En Borre, jy is betrokke by die troues ook. Help jy 'n bietjie? Gaan jy saam? Of ek weet nie. Help ek. Ja, ek voel ek's 'n groot bate. Ek is 'n happy. Nee, ek shoot nie self nie. Kyk. Ek het ek sal vir hom baie werk gee. Ons het so Ek sal soos in Zoom en So sy daai sit die blommetjie Zoom effek sommer afneem. klaar. Ja. Ja, ek doen klaar eintlik die werk. Dis ook maar ek sê ek's 'n groot bate. Nee, ek doen soos die klank, so ek moet net seker maak die speeches word record en sy goedjies is gecharge en ek is eintlik net daar vir die kos. Ek is altyd soos ek wat is op die menu. Ek Sy worry oor dit. Pampoenkoekies is daar pan. So ek wil net kyk wat's op die kos en dan is ek so sharp. Ons is reg. Ja, sy help baie. Kyk, op party Maar ek word nie betaal nie, onthou net dit. So as ek betaal word, dan gaan ek baie meer kan doen. Meer kan So, doen, ja. Ja, so is eintlik maar 'n guns. Ja, Cheap so ek labor kan nie vir my, mou nie. verstaan. So, Ja. Gebruik dit tot jou voordeel. Wel hy doen. Ja, So ek voel net een van die tyd gaan ek met ons kontrakkie hernie, ons huwelikskontrak. Kan jy wag nie. Okay. En Ja, maar, jy kry performance bonus. Op hierdie oomblik is daar geen Oh, nee. nie Performance. performance nie. Ja, nee. Maar wat doen jy dan? Wat het jy regte werk en wat doen jy dan? Ek het, ja. Vertel ons so 'n Kyk, iemand moet inkomste in die huis in. Kan nie wag vir daai dag nie. Ja. Nee, ek ek ja, ons het eintlik 'n familiebesigheid. Ons is in die opleidingsbedryf. So dis eintlik altyd snaaks mense, maar ons is in die automotive en metaal en tegniese produksie, sulke tipe goeder. So ja, ons doen opleiding en ek help eintlik of ek werk meer met die kliënte. So ek kry vir hulle geld, so alles is verniet. Ek sê vir hulle, okay, ons kry grants vir julle. Ons doen die opleiding, ek eis dit alles terug. Al daai goeder. So ek weet nooit hoe om hierdie goed te verduidelik. Maar okay, ja, dit is want ek meen Dit as is soos 'n rekenmeester vir opleiding. So ek doen die boeke hierdie kant. Ja. Ja, sy Ek is doen die actually boeke en slim kyk in laat die hulle huwelik. So. geldjies inkom en Ek druk mos net 'n beplan. rooi knoppie. Toe maar. My vrou is ook die slim een, sy is 'n CA. Ja, jy sien. So sy is die slim een, ek is die kreatiewe een. Ja, 100%. Ja. Maar dit is hoe die Here ons geskaap het. Sorry. Dis maar elke Quentin se voorland is jy gaan die kreatiewe een is en die vrou gaan Die die slim een wees. 40-jarige Quintins is maar so. Gewoonlik het ek nou gesien. Exactly. En dan wil ek gou hoor, Bernice, by jou Body Box. Wat is dit? Vertel ons gou oor daai. Dis 'n campaign of 'n ding wat jy aan die gang het of iets? Ja, so ons het eintlik met die half episodes en die platforms en so aan het ons net so 'n bietjie gesit en gesê, okay, wat doen ons nou eintlik en hoe kan ons hierdie nou 'n bietjie in 'n meer positiewe ding omskep. So ons het toe, ek weet nie, die Here het regtig net daar met my gepraat. Dis is die eerste keer wat ek ooit so 'n duidelike boodskap gekry het wat net sê, okay, doen bokse en maak verskillende goeders en help ander mense. Dit is soos, okay. Sê ek eendag vir hom, okay, dit is blykbaar wat ons moet doen en let's go with it. Hy het die Body Box naam uitgedink. Dis hy sê, okay, noem dit maar Body Box. Body Box. Dus dit sê ons kan nie bokse nou doen nie, ons wil bags doen. Ek sê vir hom, ons kan nie body bags ook doen nie, so ons doen maar body boxe. Tik box was klaar gevat. Tik box. Gaan ons maar Nee, op so body box. dit is maar net ja, dis eintlik toe het ons nou charity gestig, 'n foundation en eintlik is dit nou al redelik groot. Ons doen Ons doen baie bokse. Ek dink ons is al oor die 2000 bokse wat ons al versprei het. So dit dis maar net, ek voel ja, dis ons ekstra deel wat ons maar Teruggee, ja. teruggee. En aan wie versprei julle hierdie bokse of wat So behels ons het dit? verskeidenheid bokse, so die publiek daar buite, hulle donate, so jy borg 'n boks en jy kan kies. So jy kan sê of is jy kan vir back to school vir die kinders, ons het 'n boobie boks vir kanker. Al die, so daar's verskeidenheid goeders. So dit was ook eintlik die hoofidee, is dat jy die publiek daar buite nie net vasgevang is in een spesifieke ding nie, want baie mense is meer soos gefokus op diere of ou mense of so. So jy kan letterlik kies wat se cause jy wil support en dan werk ons maar saam met organisasies. So ons sal baie seker maak die organisasie is die persone wat half dit hanteer en dan versprei ons dit. Dis So ons baie doen cool. al die werk vir jou en jy, die publiek daar buite, doen eintlik die verskil. Dis baie Ja, cool. so dis donasies van die publiek. Ons pak die boks, ons versprei dit. So ons is maar net die middelman. So ek kry baie krediet en mense sal sê ons doen so goed, maar dis Ja, maar soos ek sê, ons sal dit glad nie sonder ons, dis kom die platforms daar is, ons sal dit nooit kon doen. Ja. So dis Sonder hoe ons, dit nie, dit is ja. hoekom ons dit ook besluit het, want ons het daai het gesê die following is regtig nou groot, maar jy moet nou jou following ook gebruik Gebruik, ja, om 'n iets verskil weer te doen. maak. Ja, jy moet iets bietjie om- teruggee, jy's reg. En ons het dit gedoen en dis nou haar, die Cube Foundation is nou haar projek en dit doen baie goed. Ja. So Cube Foundation, is dit die Dis die organisasie? foundation se naam, ja. Ja, waaruit ons die borriebokse Ja, die hardloop. So borriebokse die is Cube maar- staan vir Quentin Bernies, soos QUBE. O, dis cool. Ja, maar ons wil die naam verander. Maar 'n boks is ook 'n cube, so Ja, dit was dis wat ek nou eintlik gedink het, ja, ja. dit was half die ding, maar cube klink net so 'n bietjie weird, maar Cube. Die borrieboks is eintlik nou die naam wat die mense Mense ken dit meer as die borrieboks, ja. Okay, dis pretty cool. En dan host julle ook golf daar. Daai is pretty cool. Ek meen, hoeveel het jy nou al gedoen? Ons het nou 4 gedoen en ek bly glo ek is bietjie arrogant as ek dit sê, maar ek voel dis een van die grootste, Ja, dis beste golf daar wat daar is. Dis massive, ou. Dit is regtig lekker. Hy is elke jaar uitverkoop. Ons moet mense wegwys. Maar dit gaan vir hulle gaan dit oor dit gaan obviously oor die charity om terug te gee. Maar vir my gaan dit ook oor jy moet in 'n golfslag speel waar dit vir jou lekker is as 'n persoon. Jy moet daar wees, jy moet sê, "Jesus, hierdie is nou 'n lekker dag." So ons fokus baie op dit wat aangaan. Ons wil hê al die gate moet iets bydra op die dag in terme van gees. Jy kan nie net 'n gat borg en net daar sit Sit nie. nie. Jy moet bietjie musiek maak, jy moet games, jy moet interact met die mense. So daar's 'n bietjie reëls. Maar ja, dit Gees en gee. So ons het besef is 'n gees en gee golfdag. Gees So en gee. Ja, Dis baie so cool. daar's 'n langtermynplan met die golfdag. Ek het nog altyd gesê ek wil soos 'n mini Afrikaans soos groot show na die tyd hou. Oh, nice. So dit moet 'n golfdag wees en somewhere moet ons 'n oop daar by die baan moet daar 'n plek wees want waar ons dit was dis 10 nog elke sangers kan jaar kry eintlik wat wat ons sê, kan okay, optree. Maar het julle nie laas jaar dit gedoen nie by ons Akasha? het, so ons het ekstra kaartjies wat die publiek, maar dit is nou glad nog nie so groot nie. So ons het sangers elke keer aan die einde van die aand en al daai goeie se show wat hulle kyk, maar die idee is om dit soos dan soos live, nou, jy weet, na die tyd dan is daar 'n lekker Proper. Proper. So Party. jy boek 'n main act. So ons het nou die een wat jy nou van praat van Acacia, daar was ons baie gelukkig met Corney van Ja, Go Productions. Go CO, ja. Productions, Of CO, ja. CO Productions wat vir ons almal daar gereël het. So en dit is die rigting waartoe ons wil beweeg. So dit was pretty cool wat daar gebeur het. En toe nou laas jaar wat die vierde een was by Waterkloof Golfbaan. En ons was so 'n bietjie lucky, Early B, USN het hom vir ons gereël, so hy was die main act. Maar goeie vriende soos Barto het ingespring, Zaan het ingespring met 'n song. Driekus het ewen gesang. Hy was daar. Ek het gesien, ja. Hy het gesing. So dit is die rigting waartoe En ons wat wil is daai beweeg. maestro? Ons het hom DJ nie Maestro. verwag nie. Hy was Ja, daar. hy het DJ vir Early. Ja, maar hy het ook gesing. En Dit was wat 'n lekker ou baie is dit en wat 'n lekker vibe. So Maar dit ja, is die plan. Dit die idee is om dit na die tyd weer oop te maak die publiek en dit is 'n lekker show. So die plan is nie net om geld te ontvang op die dag nie, maar jy as speler moet ook voel, wel, at least kry ek ook waarde vir my geld, want dit is 'n duur vierbal waarvoor jy inskryf. Dit is, So jy ja. moet waarde terugkry True, op die einde van baie die dag. waar, ja. Maar ek meen, dis massive. Ek het nog nie een van julle golf daar bygewoon nie. Ek self is 'n Ek's lief vir golf, ek's glad nie Maar jy goed kan mos nie. gaan foto's neem. Maar jy weet, as ek gaan nooit as ek nie genooi is nie, jy weet. Ek So grap. Ek sal nie laat jy foto. Jy moet nie werk nie. Dis so goed jy sê nou vir my. Maar chom, ek wil daar wees, maar ek gaan nie werk nie. Maar hier is die ding. Ja. Dit gaan vir my bitter moeilik wees om by 'n golfbaan te wees en nie golf te speel nie. Nee, ek weet, maar dis hoekom ek sal nie dit toelaat. So ja, maar Alhoewel jy foto's kan neem, gaan ek sal eerder vir jou sê kom experience it. kom jol Ja, saam, dis ja. baie. So beplan julle al een vir hierdie jaar? Maar moet Ja. jy wees? Ons het nou nog nie 'n datum nie. Okay. Ja. Maar it will be. Ja. It will be. Ons moet een. Die mense vra al klaar. Het julle al 'n golfbaan in gedagte? Nee. Ja, so dit is waar ons nou besig mee is om te kyk waar en Ja, ons wil hom so verskillende plekke. Ja, ons wil 'n bietjie weg. Ja. Ons sit nou in 'n baie nice Ek het golfestate. hier ingery en toe wonder ek ek weet nie of hier iemand is wat hier bly Of ja, wat die plek wat mense ken nie. wat op die Weet nie of hy hier golfbaan is nie. Ek weet ook nie of hy hier is nie, maar Seker en ek weet ook nie. nie hoeveel invloed het hy by die golfbaan, maar ek is seker hy ken iemand wat jy weet, ons moet dalk bietjie chat op 'n stadium. Want dit sal great wees as ek kan sê Copperleaf. Ja, hierdie is nou een van daai bane wat ons nou oor droom eendag. Copperleaf is amazing. Het jy al hier gespeel? Glad. Hoe goed is jou golf, by the way? So goed soos haar skoonmaak skills. Okay. Alright. Nee, kyk Nee, jy speel eintlik nogals. Ek is terrible. Jy's maar hy kan Nee, sy daai wat hy net nie en dan daar Ek voel die wat hy skill is actually daar. baie goed. Dit is daar. Jy moet net as jy al jy ek het nooit in my jonger dae dit gespeel nie. So Ons Even kort me. eintlik ordentlike coaching en ja, net So daai die bietjie bolskill is daar professionele en dit kant. is daar, maar ja. Maar ek meen, as ek jou in die gym sien, jy's nogal goed gebou. Jy Dankie my lyk vriend sê dit gou weer. So grappig. Jy's nogal goed gebou, jy weet. Dankie Ek my kan vriend sien. sê dit weer. So was jy sportief geweest in jou jonger dae op skool, na skool of nie regtig nie? Ek was sportief, maar nooit die beste in dit nie. Atletiek gedoen, was maar altyd nommer 4. Rugby nie regtig die grootste rugby speler nie. Was jy al nommer 5? Want julle weet julle name beteken dit. Een Ja, van die vyf. vyfde, ja. Een van 5, ja. Ja, So een ja, van vyf. was jy nie elke keer vyfde nie? Nee, ek was vierde. Ag nee. Ehm Okay, nou. Rugby nie regtig, cricket was my sport. Cricket was my sport. Myne ook. Ek voel daarin was ek regtig goed, maar rugby average. Vriende sal ook nou sê ag, ek is useless, maar nee, maar ek was sportief, maar dit was nooit top of my league. Gym was maar nog altyd in my. Voel dis maar die enigste sport. As mens dit 'n Waar jy sport nie kan goed noem. is. Hou van aktief Waar jy bly nie en eers is. goed En voel, ja. hardloop, ja, langafstandige hardloop. O ja. Ek hardloop nou vir die eerste keer wat ek het geniet om 'n 5 km te doen. But that's it. Daar is Dis iets vir my, lekker. dis vir my genoeg, hè. Ja, Nee, dit daar is. nie 5K's, maar ek doen dit eintlik, die hoofrede hoekom ek dit doen is ou brand lekker calories en ou kry lekker punte op jou Discovery vir maar jy dit. sien, jy is Ah, weer- ja, jy That's sien. it. En ek sal dit in my estate waar ons bly sal ek bietjie draf of gou-gou so halfuur op die treadmill in die gym. Maar Ja, ek wonder wanneer gebeur daai treadmill op die gym nie. Ek Ek sien het hom hy is nie, nog hy is nie nooit meer op die daar nie. treadmill gesien nie, ja. Hy is nie meer daar nie. Ek weet nie wat daar aangaan nie. Ja, kyk hier, ek moet sê die laaste 2 weke is ek glad nie in die gym nie, want dit is soos 'n hektiek beplanning en goed vir hierdie en die week wat ons nou shoot. As ek in die aand by die huis kom, is ek pissed. So ek voel flippend sleg, want ek was daar soos Vandat hy die mallet geskeer het, is hy nie meer by die gym nie. Simpson is Daai gone. was 'n bad idee vir my om 'n mallet te hê. Dit was 'n terrible, dit was 'n dare. Maar dis nou soos heavy in die mode. Ja, mallet Nee, is myne terug. lyk soos Joe Dirt en so reguit. Ja, maar dis O, cool. Dis terrible. Okay. En dan net die een kant krul so raak dit teen my oor. Ja, Ek het maar hier vandat hy hom Jy. afgesny het, is hy nou nie meer daar nie. So En julle sien my net nie meer raak nie. Ek check julle Maybe. nog. Nee, ek sien Was hy julle. glad nie meer nie. Nee, Hy is net nie daar nie. ek sien Hy is julle net raak. nie daar. Ek Nee, man. sal ook nie weet of hy daar is. Hoor hierso, nee, ek joke sommer oor dit, maar ek is baie sleg. Ek moes weer by die gym uitkom. Ek moet. Ek wil gou 'n paar couples questions hier, sodat ons julle net gou in 'n kort tydjie baie goed leer ken. Wie het eers vir wie gesê ek hou van jou? Wie het? Dit is nou jy, want jy was soos mal oor my. Ek was soos, Ja. Ag, kom ons, ek sal dit maar klein. Klein daai ene. Hy het eers gesê ek's mooi, so. Wie lag die hardste op die verkeerde tyd? Ek dink jy. Ja. Jy's 'n lagger. Ja. Ja. Wie is altyd honger? Ash, Wat sê jy? Wie is altyd honger? ons kleinste dogtertjie kan Nee. Ek weet nie. Ons is nee, ons is Is julle alright? Ja, ons is nie daai alright. van honger, ek is honger. Is jy altyd Ek honger? weet nie, ja. Okay. Miskien ek. Sy is bietjie meer die ja, ek kan ook nie sê gesonder eter nie, maar jy sal baie meer gesond eet, maar Okay. Wie se eerste jammer na 'n misverstand of argument? Ag ja. Ek claim dit. Ek kan vir Jy kan die dae handjies gaan. neersit, daar is Nee. Jy het nog nooit jammer Ja, gesê. maar dis wat ek wil sê. Ek kan vir dae O, gaan. okay. Ek kan die silent game speel vir baie lank. Hy het nog nooit, ek dink hy het al ooit jammer gesê nie. Ek sal jammer so- sê as ek verkeerd is hier dan. Okay. Alright. Wie vat die langste om klaar te maak voor julle uitgaan? Ai, jy kan nie, nee, dit is glad nie die geval nie. By verre die swakste tydsbeplanner wat jy in jou lewe al gesien het. Ja, ek dink Okay. ja. Dit is, onthou net Ek gou, jy dink ek sal word dit vat. gebrandmerk by jou vriende dat julle altyd laat is. Julle is laat. Ons Julle is altyd laat. Die JVR's is laat. Dis hierdie ene. Ja. Ja, ek wil nou net sê, want die volgende een sê ook altyd wie is die een wat sê kom ons moet ry, maar dan vat hy self nog 5 minute. Dit is jy daai nogals. Ek het Ja. daai. Ek het daai. Ja, hy het dan staan ek reg, dan is hy nou nog besig daar. Ek sê okay. Ek het nou baie vinnig klaar gemaak. Wie koop die meeste onnodige goed? Ey, jy. Jy, Ja. Timo, Timo, Ja, nee. Timo. Timo se baas. Definitief. Regtig 'n Kyk nou die dag hierdie cleaning goed vir jou kar. Ja. 'n Lig of Maar even hy sê wat die hel is hierdie? Ja, dit is Maar dit het nie maar gewerk nie, even okay. groceries. Ja. Goeders wat soos op 'n special is, maar dan is dit soos, dit is nie 'n special as jy dit nou, ons koop dit nooit nie. Ja, maar nou is Nooit nie. Maar nou koop jy dit. Maar Want dis dit is Skoon op maar hy sal special. dit nie verstaan nie. Maar dit is net soos, maar ons het dit nog nooit. Ek verstaan as dit toiletpapier is en dis Ja. 'n special. Want daai het ons nog nooit gekoop. Ja, nie. soos 'n koffiebrand wat jy nooit drink nie. Ja. My vrou is ook 'n sucker vir 'n special Ja. hoor. Sy sal regtig as prins nie iets koop nie tot sy wag tot dit op special Tot is. dit Sy special koop. is, ja. En nie dit, die prysverskil is soos R20. Iets, maar sy is 'n sucker vir 'n special hoor. Ja. Wie is die grootste dramatiese storieverteller? Ek kan nie 'n storie ooit vertel nie. Dis die ding. O. Soos hy moet altyd as ek 'n grappie of 'n ding wil vertel. Ja. So ek weet nie, dit tel nie regtig as dramaties nie, maar ja. Ja. ek dink Dramaties ek is nie. meer ek ja. Vertel hom verkeerd. So vra vir hom jou 'n grappie te vertel. It's going to start Dan at sal the hy end. eventueel sê Ja, punchline eerste. Ja. Ek vat oor. Jy ken mos die grappie wat sê, wil jy gou 'n grappie agteruit hoor? Lag eers. Yes. Yes. Kan jy Eers sien. lag. Hoorie, wie is die slegste met aanwysings, directions? O ja. Vra hom 'n GPS te lees. Okay, hier gaan weer 'n fight veroorsaak, maar ja. Dit is sekerlik een van ons grootste fights is. Nee. Jy kyk na die GPS, die GPS sê presies vir jou wat. Ek sal En vir dan hom ry ons sê, nog steeds, want sy ons moet nou hiervoor moet jy draai, regs draai, ons dan kan nou fight, ons kan regtig Ja, ons kan fight. Ons kan nou fight hier. Hy sal en as hy moet verduidelik, dan sal hy 5 meter voor jy moet draai. O, jy moet hier links draai. Dan Maar is at dit least soos- sê ek dit vir jou voor die tyd en nie na die tyd nie. O, Terwyl jy na Ja, maar dit prentjies is kyk. ook Die dieselfde. prentjie, die persstripie wat sê draai. draai. Ons gaan Okay. nou fight. As jy selfies neem, wie is die een wat sê, nee wag, kom ons neem nog een? Yes. Ja. Ek dink hy. Is dit Ja, jy? hy is Ja, erger as 'n vrou. 100%, ja. Flippin nee, dis mal. Okay. Ja, en onthou ek het bakore, so ek moet kyker vir hy moet reg, die angle moet reg. Ja, en wees. die, die mense wat langs ons staan is partykeer nie in nie, Agter want die die oor. ore, ja. Agter die oor. Ja. Hoorie, jy het nou die antwoord gegee vir hierdie volgende een, maar wie is die netjiesste een tussen die twee van julle? Yes. Ja. Wie Kan jy is vra wie is die mooier een dan? Kan ons Wie is die daai- Ek mooier? gooi alles op my. Wie is die mooier een? Ah, obviously. Exactly. Okay. Goeie smaak. Jy het Slegte smaak. Ja. Ja. Okay. Ek gaan maar net niks sê nie. Wie is die planner en wie is die kom ons wing it tussen julle twee? Ek is bietjie meer beplanner. Jy kan ja. nogal goed beplan, Ek wil ja. weet, want hy sal nooit vir my kan sê ons moet daai tyd daar wees, ons moet dit doen. Dan sê ek soos sê net vir my laat ek kan ja, so ek sal sê ek is definitief die planner, ja. Ja. Wie is most likely om 'n 2 minute voice note te stuur op 'n ja of nee vraag? Ek love a voice note. En ek like om myself te luister na die tyd. So ek Oh, no, daai kan ek. ek Ek dink ons al twee ek sal dit doen. Ja, en soos sy vriende het al ook vir my gesê, "Borrie kan nie O net." ja, maar jy kan nie hulle ja, 'n hulle wil korter- 2 sekonde woon. Ja. Ja. Kan ook nie dit. Maar ek dink ons al twee is maar Luister julle hom in double time of nie? Nee, ek glo jy moet kan nie. Jy moet nie dit doen nie, want as ek nou met jou praat en ek vertel jou nou 'n mooi storie van hartseer storie. Jy haal die emosie uit die storie uit. Klink snaaks op double Ja. So Ja, hier maar is die ding. Ek luister, as jy ek doen boek gaan stuur, dan gaan dit ook nie baie Nee, goed wees nie. ek moet sê ek het seker al 5 keer of 6 keer of minder, kom ons sê minder as 10 As keer dit in my my ma lewe se al, voice note is, sal ek definitief hom double. Double time. Ek doen nie dit nie. So as jy 'n pel het wat weet, jy weet hy luister om 'n double time, stuur eendag vir my voice note, maar praat super vinnig. Ja, ek het dit al gedoen. Kan hy nie hoor die sê. Ja. Of baie stadig, so dan klink dit in elk geval normaal. Normaal. Yes, dis great. Wie pull die meeste pranks op mekaar? Een op die ander een of wie? Of doen julle ooit? Ons is nie regtig op die pranks nie. Nee. Nee. Ek kan hom nie prank nie, dis die Nee, probleem. ja, Ek sou dit meer wou doen, Ek is maar soos 'n heavy overthinker. So hy weet al so surprises en goed. Ek was ewen nou toe ons songs hier binne geluister, toe ek hier kom 'n prank, hier gaan iets gebeur. Ja, o, so jy is altyd aware. Ek Ja, aware, nee, check hom uit. Ja. As julle as 'n couple 'n theme song moet hê, wat dink julle sal dit wees? Ons doen dit as lief. True, ja wel. I mean, dis op lae hou, hè. Ja. Ja, ek dink daai liedjie is baie nogals hy pas nogals lekker. So, Ja, hy doen. Ivan, hy was ook op die podcast. Was hy? Ja, hy gaan Waar sommer is? ja, eerste Hy is 'n eerste seisoen. lekker Ag, mens. eerste episode Nee, gaan hy wees. kry hy eerste episode. Want hy is eerste, hy het eerste plek. Kyk, ek het hom actually vir last season al genooi, maar hy kon nie. En toe ek hom nooi, toe sê hy dadelik ja, en toe kies hy sommer die heel eerste time slot. Is dit? Wow. Toe sê ek wel, dan gaan jy sommer nou episode Nee, een ek grap sommer. Lekker ou daai. wees. Yes, hy was baie Lekker cool. golfer, lekker kuiergat so. Ja. Laaste vraag, wie praat die meeste in die kar? Ek. Wie luister die minste? Ek. Ja. Die ou met die groot ore luister die Ja, minste. ek Ja. is soos Ja. Maak sin. fokus. Maar ek luister podcast, Dromers en Doeners so. Ja. Ek doen, ons is nogals op die podcast deesdae. Yes. Ja, Ons cool. is cool, Wel, dan is ek maar. baie bly julle is hier. Ja. So, ekskuus, terwyl ons nou so op die dromer en doener topic is, kom ons begin by jou, Quentin. Sou jy sê jy is meer van 'n dromer of meer van 'n doener? Bietjie meer van 'n dromer. Nie vinnig uit die blokke uit om Ek iets te dink doen. jy is meer 'n doener as 'n dromer. Yes, ek weet nie, daar's baie goeders in my kop wat ek voel ek wat procrastinate ding raak. Ek droom meer daaroor, maar ek doen niks omtrent nie. So En jy, Bernice? Ek is definitief meer 'n dromer as 'n doener. Meer 'n dromer. Okay. Is daar enigiets wat julle tans sommer aparte vraag vir altyd, maar wat is die groot droom vir jou? Wat wil jy nog bereik eendag? Ek weet nie. Dit is seker maar hoekom ek nog nie 'n doener is nie, maar ek gaan nou nooit in my lewe ophou, ek wil nie ophou video's maak nie. Dit is nog deel van my lewe van 'n klein tyd af, so ek hoop maar die lae reeks, ek wil nie meer dit eindig nie. Dit is bietjie stiller nou. Maar dit moet groot word. Ek wil dit met my ding wees. Ja. Dalk nog in directing ingaan. Ek like die directing. Hy is storie. baie goed in die directing actually. Hy sal Ek moet jou 'n bietjie betrek by as ek soos musiekvideo's beplan en goeders, moet ek jou eintlik 'n bietjie betrek om vir jou, om half te hoor hoe sien jy ding as ek vir jou sê hier is 'n song met 'n stoet, wat dink jy kan ons hier doen? Miskien is dit dalk 'n kant van jou wat dalk 'n bietjie kan develop en kan begin direct in dit. Ek dink my swakpunt met sulke goeders is ek weet as jy in beheer is, dan is dit asof ek ewe skielik sê nou maar te bang sal wees om iets te sê. O ja. Waar ek beheer is van my ding, is ek so sharp. Maar ja, dit is definitief 'n deel wat ek ek wil net ewen kom kyk hoe doen mense. Ek het een music video in my lewe geshoot en dit so dis terrible, want ek het nog steeds nie geweet wat ek doen daai tyd nie, maar hoe julle dit doen sal ek nogal wil sien behind the scenes, hoe werk die hele setup en goeders. Maybe moet ek julle as 'n couple bietjie in 'n musiekvideo inpoel, dan kan jy ook sien hoe werk dit. Ja, met my Maar net nie vir hom te dans. Maar jy het vat 'n bietjie was jy in van Rian, was jy nie? Ja. Yes, ek het 3 ure gedans daai dag vir 3 sekondes in daai. 3 ure gedans vir 3 sekondes. Ja. Damn. Maar ja, was so 'n bietjie daarin. So gestrip daar vir die girls en goeders. So ja, maar daai dans kan ek doen, maar ek kan nie so Lekker. nie. Dis kan jy ook nie vas dans nie. Glad nie. Dude, En hy ek kan is dit Glad nie. As ek Ek is bietjie ook gewyn so is swak. miskien, maar yes, ek is swak. Ja, dan is ook so met ander girls. Ja. En Ja, nie daai is soms nou weer eie 'n vrou. podcast vir 'n ander dag. Okay. Seisoen 3 nooi ons julle terug en ons kom ons chat dan net is daai. Dan sit ek storie. hierdie kant en hy sit daai kant hoor. En ek sê dan sit Wat 'n mooi storie. Ja, wat 'n mooi storie. En dan vir jou, Bernice, enige groot drome, iets wat jy dalk nog wil bereik? Ja, ek weet nie, my drome verander elke dag. Okay, wel, jy is dan 'n dromer, ja. Nee, ek dink soos die bodybox ding is regtig vir my soos 'n iets wat ek baie groot vision. Ek soos droom daaroor laat dit 'n regtig 'n groot ding raak. So ek dink dit is vir my belangrik en dan ja, my eie werk is ek ook soos ja, ek het baie planne. Moet dit net doen. Soos, ja. Wel, ek is seker julle gaan dit bereik as julle kan aanhou droom en julle kan doen, dan is dit cool. Ons het vir julle geskenkie hierso van Nice. Ah. Dis juist hoekom ons ja gesê het. Exactly. Dis Dis al al hoekom hoekom ons ons hier is. O, ek werk hier, dis geld. Nice. Dis geld. Hier's cash. Okay, daai is Ja, cash. is Is dit die Metro geld of wat? So hier's vir julle elkeen 'n koffiebeker O, Nice. lekker. van Dromers en Doeners af Dankie. met julle name op. Ag, Wat se lekker. seisoen is hier op? Seisoen 3. Seisoen 2. Yes. Ah, en ons name is op. Dis baie cool. Ah, dis baie cool. So daai bekers is Dankie. as elke keer as jy koffie uit dit uit drink, moenie vergeet om aan te hou droom nie en aan te hou doen nie. Dis die droom is daar, die doen my nou Ons moet dit net. doen, ja, so dankie hiervoor. Maar julle is klaar besig om te doen. Julle doen klaar goeie werk, verstaan? Met die golfdag, met die bodybox ding. So julle is dromers, maar julle is ook doeners. Ek So dink dit don't is die stop waarheid. doing that, Ek dink Dink ook mens besef nie altyd jy doen nie. Ja, as jy So, eers terugkyk en dan is dit soos, okay, wel, jy het al ek so baie Dis iets wat gedoen, ons so. Exactly, aan ja. moet werk. Ou moet stocktake doen een keer 'n jaar op jou eie lewe en wat het jy achieve en dan kom jy agter, wow, eintlik het ek iets gedoen. Hier's vir julle nog ietsie in hierdie koeverte is daar vouchers van ons kleresponsor Weller. Weller 300. So gaan check dit bietjie uit daar. Julle kan op die webwerf gaan of julle elkeen 'n hemp kies van julle Oh, eie dankie. smaak. So hulle het 'n vroue reeks wat op pad is. So jy kan gaan check en miskien nog 'n bietjie wag voor jy joune bestel. So ek kan joune Nee, vat. nee, ek Of jy sal- kan vir hom twee bestel. Ja. Nee, ek sal wag, dankie. Maar check dit uit en dan in jou koevert, Quentin, is daar ook 'n voucher van Moon Studios. Dit is 'n barbershop in Pretoria Oos wat hare, baard, wax. Heavy erg op hierdie hare, so ek sal definitief So gebruik dit. Ongelukkig het ons nou nie 'n haar een vir die vrouens nie. Jy kan Ja, ook barber dis toe gaan as jy baie wil, maar ek weet nie of hulle jou so lekker gaan help. Kyk, vrouens het maar nou en dan 'n baardjie en 'n snorkie. 'n Baardjie en 'n snorkie. Ja. So Maar so dis daai is reg, vir julle dankie ook. julle. Dankbaar. Dankie. So ja, van my kant af baie baie dankie dat julle hier was. Jessie. Ja, dankie vir julle, man. Ja, hoorie, dankie. Ja, jammer ons het jou goed so lank geantwoord, so lank gevat om te antwoord. Vir die vrae. Daar was seker nog 60 Soos vrae. daai. Dis okay, ek overprepare altyd. Okay. Ek Ja, ons overshoot jy ook by troues. Heavy. Ek overshoot, ek overprepare. Okay. Nee, ons het baie lank Ekskuus, ons gepraat, praat so baie. Dis okay, dis 'n geselsprogram. Ons sal weird is as julle nie praat nie. ek sal bietjie. So nee, baie dankie. Dit was lekker om julle beter te leer ken en ek seker die mense wat gekyk het, het dit ook baie geniet. Ja, En sterkte Maar so. met alles, sterkte met Bodybox, sterkte met die Dankie. golf daar, dankie, my vriend. troues en ja, gee my nog so 'n week dan sal jy my weer in die gym sien. Ek wil net hierdie podcast agter die rug kry. Onthou, hierdie een word seker wanneer oor 3 maande uitgesaai. Nee, So teen daai tyd is hy nou al 'n hele transformation deur. ja, dan het ek al weer 'n bietjie gewig opgetel. Want dis die ding, as ek die gym nie verloor ek net so daai gewig, ja. Spiere en Absolutely. Ek moet die hele tyd gym want as ek nie doen nie dan sit net na 2 weke dan voel dit of ek nooit gegym het nie. Dis bad, maar ek het 'n baie vinnige metabolisme. So ja. Jy moet nie moan daaroor nie. Nee, ek mou Kyk, nie, maar ek bedoel net as ek soos hy wil lyk, nee, weet jy hoe lank gaan dit vat? Ag my vriend, hierdie is Hierdie is net jare, blessings van jare, bo af. jare se werk. Ai ai ai. Jy was Mense sal nou weer ergens in jou huis vol van homself. Ja. Nee. Dis okay. Dankie, ek is Nee, bly. groot plesier. Dankie. Dankie dat julle hier was en dankie aan almal wat gekyk het. Dankie aan ons borge, dankie Weller 300. Gaan check hulle bietjie uit hulle website. Hulle het awesome hemde en die betekenis agter die naam Weller en waar die brand vandaan kom. 'n Baie mooi storie vir die as julle dalk nie geweet het nie. Dit is geïnspireer deur die storie van Gideon in die Bybel waar hy en 300 mans gaan veg het teen 'n massiewe, jy weet, klomp mense en ja, so 'n baie inspirerende storie en dit is ook waar die brand Weller vandaan kom. En dan dankie aan Elder Photo en Elder Photo Rentals en ook dankie aan Moon Studios dat julle betrokke is by ons. Ja, en dan dankie vir Jaco van Connection Studios, Connection Productions. Ons sien julle weer volgende week selfde tyd, selfde plek. Totsiens. Want ons is dromers en doeners. Kom vertel jou storie, deel jou beste dag. Ja, ons is dromers en doeners.